Goeiemiddag almal. Ek wil graag vandag 'n ongelooflike, ongelooflike groot getuienis met julle almal deel. Ehm um, ek het so rukkie terug het ek die voorreg gehad om met 'n vroutjie te werk eh uh, wat haar perseel ook so gesout het en die die hoekpale gesaaf het, maar sy het sy het in 'n woonstal kompleks gebly uh, of 'n woonstal kompleks se eiendom besit in uh, in Johannesburg in Alberton se area. En ehm um, So ruk terug het die vroutjie my gebel en die vrou sê vir my die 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 mense wat tans daar hier ehm um, het ongelooflike groot probleme daarvan in die nagte rukkie kas deure oop en die ligte gaan aan en af en die, die, hulle word in die aande wakker geskit en dit is 'n so groot groot gemors daarso en op 'n oue vyf daar bietjie met die vrou ehm uh, um, gesels en gehoor wie is binne hoe is dit nou twee mense wat by, of drie mense wat in die woonstel bly, 3 maande en uh twee is deel van die uh Islam geloof en uh die ander een is uh is maar deel van die van Boedisme en op 'n einde van die dag uh um, het ek stil geraak want die vrou het vir my uh um, leiding gevra hoe om die saak te hanteer en ons het stil geraak by die Heilige Gees en die Here het vir my opdrag gegee om deur te gaan na die perseel toe. En ehm uh, die Here se opdrag ook aan my was om my broer uh saam te vat en al wat ek moes gaan doen daarsel was om die ware evangelie van Jesus Christus te gaan verkondig. En uh, natuurlik met baie baie groot respek want ons praat hierso van ander gelowe. 'n uh, Mens kan nie net daar instap en in jou jou geloof op almal kom afdwing nie. Ehm um, so op die einde van die dag stap jy in en jy moet respek hê vir ander mense. Maak nie saak watter foute of watter geloof of watter god hulle aanbid nie. Dit gaan oor dat jy as direkte verteëwoordiger van God se koninkryk die liefde van Jesus Christus uitstraal en uh, mense met respek hanteer en dan ook die die ware evangelie na hulle toe bring en ook vir hulle uitwys ook die uh, van hulle godsdienst. Uh mag gesels met hulle 'n bietjie leiding gee en 'n bietjie wysheid met mekaar deel. Dit dit is ongelooflik ons het daai aand uitgegaan met die Here se seën daaroor en vir ons toestemming gegee om uh, na die vroukie toe te uh, na die perseel toe te gaan, na die woonstel toe te gaan en toe as daar aankom het hulle ons ingewag daar sou en weet jy wat met die intrapslag wat ons binne daai daai woonstel meentuis woonstel ingestap het, het ek gesien hoe hulle die Koran uh die Koran van die Islam geloof oral bo die vensters en bo die uh deure uh, vas gespyker het en um regoor die, die hele woonstel bo die rye te bo die deure was wat die Koran vas gespyker en ek het ingestap ek het gehoor by hulle wat hulle beleef wat watter die um hoe kan ek sê wat hulle uh, beleef het binne die plek wat gebeur en ek het vir hulle reguit gesê dat Uh, met alle eer en respek dat ehm um, hulle kan maar daai Koran en spykers en alles van die muur afhaal dit gaan hulle absoluut niks help nie en eh uh, hulle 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 kyk hulle grootste ehm um, hoe kan ek sê wat hulle met my gestry het was dat hulle voel die plek uh, daar's 'n probleem met die plek hulle die hulle die woonstel die groot probleem gemaak het het gesê daar's 'n probleem daar vanaf hulle daar intrek uh, wat die lewendel hoor hulle kom en ja hulle wil uit hulle wil nie meer deel van daai kontrak wees jy het 'n kontrak geteken as ek 'n uh, rolweg kan sê uh, om tren 2 jaar kontrak en um, hulle wil uit en ek het toe met hulle gesels uh, uh my broer het die voorreg gehad om ook saam met my daar te gaan bedien en ons was seker so uur uur en 'n half dag wat ek wysheid met hulle gedeel het van Jesus Christus, wie wie kort se seën is, wie Jesus Christus is. Die wonderwerk wat plaas, een van die grootste wonderwerke wat in elk geval plaasgevind het is dat Jesus Christus gebore is deur die Maagd Maria en uh, natuurlik dan die tweede grootste wonderwerk in my oë in die hele wêreld is Jesus wat uit die dood het opgestaan het op die derde dag. Uh, dit is 'n ongelooflike waarheid en lekker tyd met hulle spandeer en lekker gesels en weet julle op die ouene van die dag na ure en 'n half se lekker gesels, respek vir hulle, respek vir hulle, uh um nie net omdat ek 'n Christen is nie, maar omdat ek hulle wil wen vir die koninkryk van God. Ek het my kaartjies van die bediening, het ek daar by hulle gelos en ek het vir hulle sê, "Weet jy wat gaan ons nou doen?" Nou gaan ons almal in hierdie kombuis Gaan ons gaan nou saam bid. Ek gaan aan my God, ek gaan vir my God bid. En wat ek wil vir hulle sê dat hulle moet besef en ek weet, uh, en hulle moet besef en weet dat ek weet wat aan hulle gelowe aangaan. Ek weet ook wat hulle in die geestesrealme hier buite kan doen met astrale proyeksies en alles wat daarmee gepaard gaan. So ek wil net vir hulle sê dat dit is nie 'n kwessie van 'n mens weet nie wat aangaan. 'n Mens ken al hywes, maar die Here het my nie gestuur na hulle toe om te bedien nie. Die Here het vir my gestuur om die ware evangelie aan hulle te verkondig en ek sê vir hulle wat gaan ons nou doen? Uh, daai Koran, daai papiere, daai spykers goed, jy kan dit afhaal, dit gaan jou absoluut niks help nie. Ek sê, weet jy wat gaan ons nou doen? Ek gaan nou optree in geloof. Die Here het nie vir my direkte opdrag om dit te doen nie, maar ek gaan dit doen. Kyk, daai perseel waar daai mense gebly het, het die vroutjie wiese perseel dit is, hier daai plek opgedra aan die Here. Daai plek is gesout, hy's gesalf in die kosbare naam van God die Vader, seën en Heilige Gees en ook in die naam van Jesus Christus. As daai plek gesuiwer en die grondgebied is die Here opgedra en opgeoffer. So God is baas daai huis in beheer. En ehm um, ja, hy het, hy die Here definitief 'n uh, groot doen en plan met daai grondgebied daar gehard en vir my wat dit baie duidelik dat dat uh, weet God hou glad nie van die teenwoordigheid van van die bose wat daar ook aan binnekant was nie. En op die einde van die dag het ek vir hulle gesê nou gaan ons saam bid en ek gaan na my ek gaan nou vir my God bid. Uh, Jesus Christus En ek sê ook vir hulle ek glo daar's net een God. Jakobus 2:19 sê die Bybel ook vir ons daar's net een God. Uh sê nie glo die die ja Jakobus 2:19 sê die Here glo ons daar's net een God. Die bose magte glo dit ook en hulle sidder van angs. Maar ek het daarmee baie respek het ek vir hulle gebid. Ek het vroeg sê ek het glad nie opdrag van die Here om te doen wat ek nou gaan doen nie, maar wat ons nou gaan doen, ek gaan nou bid vir my God. En dan gaan ek ek gaan my vader, ek gaan die Here vra vir die, die krag van die Heilige Gees dat die Here kalmte en rustigheid in daai woestel of meentuis, wat dit ook al is, sal inbring en kalmte en rustigheid daar sal bring. Wat ek gaan doen, ek gaan nou ingeloof kan ek al die mense wat saam met my bid, gaan ons nou in geloof so Simon Petrus uit die boot uit klim en ons gaan op die water loop met ons oë gefokus op Jesus Christus in volle geloof en uh, ons maak nie saak hoe hoog die branders is, ons maak nie saak hoe raffie water is nie, ons oë bly gefokus op Jesus Christus. Kyk, die woord sê ook ons is almal oorwinnaars in die Here Jesus Christus. Ek hoef nie teen Satan te beklein nie, ek hoef nog minder te gaan oorwin want my broer en koning Jesus Christus het dit klaar in die kruis gedoen. So al wat ek doen, ek vat net dít is aan die kruis vir ons gedoen het en ek lewe dit uit hier na buite toe natuurlik in volle geloof en ek het vir die Here gebid ons het almal saam in daai kombuis staan ek het vir die Here gebid dat die Here daai perseel die kalmte en rustigheid sal bring sal laat wat ook al daar manifesteer, wat ook al daai mense ons seën nie, dat dit totaal in al kalm en rustig sal raak. En ek het vir die Here gevra, Vader, as dit U wil is vir 7 dae, vra ek vir kalmte en rustigheid in daai perseel in die, die kosbare naam van Jesus. Ek het die mense gegroet, ehm um, Indiërs, eh uh, twee mense wat die Islam geloof en die ander een was 'n Boeddha, hy was besig met Boedisme gelowe en ek het ek en my broer het gegaan En ongelooflik, uh sewe dae verloop nê nee, en daai mense het ongelooflik, hulle het geslaap soos babatjies in daai perseel en daai woonstel en ja, vir 7 dae geen probleem nie. En weet julle wat nê, nee, vir 14 dae, vir 14 dae het hulle geslaap soos babatjies, geen probleem nie. Maar op daai 15de dag, die 15de dag, daai aand toe kom die lewende hel oor daai mense uit en hulle bel die die vroukie vir wie wie die perseel ja hulle moet bel hulle hulle moet my weer kry ek moet weer uitgaan en hulle bel my later direk die vrou ek sê vir die vrou maar ek kan nie weer uitgaan nie die Here het my klaar dat ek die, die woord vir hulle bring en wat hulle moet doen hulle hulle moet hulle sondes bely en hulle moet hulle harte vir Jesus Christus gee en daai mense wil niks van dit hoor nie hulle glo die die die, die, die probleem is die woonstel en die meentuis en hulle bel my later en sê asseblief Dit is nou natuurlik in Engels. Ek moet asseblief weer kom. Hulle slaapie, dis 'n groot gemors daar en ek het op die einde van die dag gesê in Afrikaans dat die woordjie moenie jou parels vir die varke gooi nie. En op die einde van die dag, hulle moet hulle keuses maak, hulle moet hulle harte vir Jesus Christus gee. Uh, verder kan ek niks doen nie. Hulle het my kaartjies. Die dag as hulle wil uh, bekeer, die dag wanneer hulle harte vir Jesus Christus wil gee, het hulle my kaartjies en ek is met met, met volle respek en liefde sal ek hulle bedien met liefde in my hart, maar hulle sal moet en uh, um, hulle sal moet hulle harte vir die Here gee. Dis hart en duidelik dat dat die Here nie daai boosheid binne daai woestel of meentuis wil hê nie. Weet julle En uh, natuurlik die vroutjie aan wie die perseel behoort was baie baie ongelukkig ongelukkig omdat sy juist baie uh, afhanklik is van van daai mense se inkomste en 'n kontrak wat sy met hulle gesluit het en hulle hou nie bille kontrak nie en nou moet, nou nou moet dinge met die hof uitgesort word en hulle moet be hulle deel hulle hulle deel bring en ek sê toe vir die vrou dat Dit dit is vir my hart en duidelik dat die Here hulle nie meer daar soek. Ja, as hulle wil gaan, laat hulle gaan. Gee vir hulle die deposito's, breek die kontrak en kry hulle uit die perseel uit, nê, nee, want dit is duidelik die Here wil nie daai nie inkom. Ons het nou sterk gestaan in geloof tot hier. So kom ons staan sterk in die geloof vir die Here. Ons ons gaan uit, ons gaan maak daai plek skoon en ek gaan doen presies wat die Here vir ons sê. En weet julle wat, dit was omtrent hier by die 28ste Januarie. En uh ons het gegaan, ek het die vrou en uh het ons uitgegaan, ek en my broer se daai vrou se plek gaan stofsui, gaan skoon maak, gaan help kaste skoon maak, barrens uitwas of dat daai hele perseel skoongemaak. En dit was vleeslik het ons skoongemaak. En toe gaan ons oor na die geestelike afdeling toe wat ons die Here vir my sê ek moet sout gooi daar binnekant om die plek te heilig en die sout moet vir 3 dae daar daar, daar lê en uh die plekke moet afgesaalf word en af en ek het ek het alles gedoen presies soos die Here vir ons gesê het en weet julle wat ons het daai eert of die tweede ek weet dit was 3 dae het die sout gelê in daai perseel en my die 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 vroukiet op die einde van die dag daai mense se deposito te hulle teruggegee die kontrak uh ehm um, ja die kontrak het het, het het hulle het hulle uh, tot niet verklaar en daai mense het uitgetrek en beweeg hulle kon nie vinniger daai uitkom nie ons het op die einde van die dag het hulle uitgetrek en die plek is toe op die einde van die dag skoongemaak en gesout en weet julle wat Uh, op die derde dag het ons daarna toe gaan ons het al die sout opgesuig wees gebid vir die Here en die plek is opgeoffer aan die Here en ek het vir die Here gesê Vader Hierdie ons het alles gedoen nou wat u vir ons gesê het om te doen en tot hier toe waars nou staan wat ons die deur agter ons gaan toetrek het ons alles in volle gehoorsaamheid gedoen wat die Here vir ons gesê het die plek is gesaalf hy skoon gemaak hy suiwer ons vertrou nou die Here dat die Here bo natuurlik kragtig daar sal intree en ook vir die vrou wiese woonstal dit is 'n uitkoms sal bring en 'n goeie herder sal stuur in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus my liewe broer en suster dit was 2:00 middag gewees 5:00 raai middag gestuur die Here vir daai vroutkie swart hier 'n swart man en sy vrou en twee kindertjies en daai man het ingestap hy het Hy het hy, hy het 'n deposito gegee en in 2 maande se huur vooruit het, het hy klaar betaal het. Tot vandag toe wat ek vandag met julle praat, bly daai man nog steeds daai groot Christenkind van die Here en hy pas, betaal konstant elke maand op sy tyd. Betaal hy en die vrou het absoluut geen probleme met daai huur nie en dit is die krag van God. Dit is die dit is die Here wat ons dien en dit is wat Jesus Christus so groot maak. Op die einde van die dag Die kern van dit wat ek julle nou vertel dit kom neer op die stem van die Heilige Gees. Alles gaan oor die stem van die Heilige Gees en die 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 kern van jou verhouding met God is geloof en gehoorsaamheid. Dit is die kern van jou verhouding met die Here. Jy kan God nie sonder geloof behaag nie en jy moet jou voete moet, jy moet geloof en voete kan sit en jy moet diensbaar en bruikbaar vir God se werk word. Maar Jy moet God se stem kan hoor. God kan jou nie uitstuur, hy kan jou nie gebruik hier buitekant as jy nie eers sy stem kan hoor nie. En dit is waaroor hierdie hele getuienis gaan wat ek vandag met julle deel. Tot vandag toe hier waar ek met julle praat, daai hierder hy daar binne aan, swart man en sy vrou en die twee kindertjies en weet jy wat? absoluut groot kristen kinders van God en wat 'n voorreg wat 'n respek om elke dag wanneer ek met daai vroutjie praat en hoor hoe gaan hulle met hulle om te sien die tipe mense wat die Here op ons pad gebring het vir die deebaak wat die Here daar gegee het en weet jy wat dit is dit is dit is een van die grootste redes hoekom ek hierdie werk doen en ek geniet dit om te sien hoe die gees beweeg ek sien hoe die Here as jy gehoorsaam is en jy as direkte verteenwoordiger van sy koninkryk wat jy Die Bybel in praktyk op jou lewe neersit en doen wat God vir jou sê, dan sien jy die dividende van jou gehoorsaamheid en dis altyd 'n eer en 'n voordeel. Baie dankie vir almal wat na hierdie getuienis geluister het en my voorstel vandag is dat jy jou perseel, jou plot, jou plaas, jou meentuis, jou huis ook gaan op hoekpaale gaan afsaalf en hoekpaal 1, 2, 3 en 4 gaan saafer in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. As hoekpaal 1 en dan hoekpaal 2, vat sout, gooi dit om jou hele perseel en dan sê jy vir die Here Vader dan hierdie perseel offer ek op aan U God die Vader, seën Heilige Gees. Jesus Christus is my koning en hierdie perseel is U God, U is baas, U is in beheer en Ek en my huis sal die Here dien. Hier is nie plek vir 'n ander god in ons lewens nie. Ek vra vir die Here om om al daar enige aanklagtes van Satan is teenoor jou of jou vrou of jou man of jou kinders, dat die Here dit sal openbaar dat julle in totale suiwerheid en heiligheid voor die Here kom, dat julle die stem van God kan hoor, dat God die fondament basis van julle huis sal wees en dat julle sal groei en dat julle lampes sal vol wees en laat die lig uit julle uit sal skyn, dat die Here julle sal oprig en kroone op julle koppe plaas. Dis absoluut ongelooflik belang rapport. Dankie vir almal se luistering, wonderlike ondersteuning ook op die groep. Mag daar vrede wees oor elkeen van julle. Seën vir julle vir, vir die aand. Hoor, goeiemiddag almal. Ek wil graag vandag 'n ongelooflike, ongelooflike groot getuienis met julle almal deel. Ehm um, ek het so rukkie terug, het ek die vorige gehoor om met 'n vroutjie te